van sy goedheid. Die windjie wat waai as 'n manifestasie van sy heilige gees vrede en sy heilige gees guns. Prys sy naam. Vanmôre, die laaste môre hier buite. Die laaste môre hier buite. Halleluja. Kom ons druk die hoeters. Kom ons blaas die trompette. Kom ons klap die hande. Hy verdien 'n lofoffer. Hy verdien 'n lofoffer. Hy verdien 'n lofoffer. Alle lof net vir hom. En net vir hom en net vir hom alleen. Vir die baie mooi uitnooi na volgende Sondag. Sy diens binnenkant gaan iets baie besonders wees. Moet glad nie dit mis nie. Dit gaan baie, baie besonders wees. Ons het mooi in die tyd gebid en mooi raad, mooi leiding gevra. Ons wil nie graag net terug gaan na een herhaling nie. Ons wil na een vars seisoen beweging in beweeg. En ek glo dat ons dan volgende Sondag daarmee sal begin. En sy gun, sy genade, sy wysheid sal ons ook mooi daarin leer. En het ons ook besluit, vir tyd en wyl gaan ons nog net Sondagoggende dienste hou. Nog nie Sondagaande binnenkant. Is het ook reg met u? Net die oggende, maar ons gaan behoorlik een oggend lof eer. In een gemeenskap en een ervaring en een belewenis met hom hê tot sy lof en eer. So ek bemoedig u baie mooi en ek vra u baie mooi volgende Sondag in massa by mekaar tot sy lof en eer. En dan vergin my vanmôre om so opreg uit my hart uit so baie baie dankie te sê dat u in hierdie hele tyd so mooi bygewoon het, so mooi bygestaan het, in baie, baie opsigte getrou gewees het. Weet verseker, nie net alleen het ek getrou daaroor gebid en God geloof daaroor nie, maar gaan u ook verseker sy guns en sy seën op al u getrouheid, u loyaliteit en die vrugte gaan u ontvang dubbel en dwars. Die tyd waar jy die nodigste gaan het, gaan hy veel uitgiet op 'n bonatuurlike wyse. Baie, baie, so baie dankie. En dan net voor ek die woord lees, ek loof hom vanmôre dat ek ook hier kan staan. Ek prys hom uit my hart, uit my siel, my gees, my hele liggaam, heilige lofoffer aan hom en aan hom alleen. Ek wil vanmôre met u praat en vanmôre is weer een van hierdie type gedagtes wat ek wil wissel, waar ek wil voel, ek wil allemaal by my hee, en ek wil elkeen so druk gee, en dan moet het alles wat hy aan my bekend gemaakt het, binnen in jou manifesteer, so dat het binnen in jou mag wees, en sal wees, en wil ek sommer op hierdie oomblik, op die bevrugting, en op die leiding van sy gees, kanselleer enige gees van berowing op jou gees vanmôre. Kanselleer enige gees van berowing in jou geloof of in jou vrymoedigheid en hier kry ek vars inspraak. Ek kanselleer enige berowing op jou geestelike idee, jou geestelike DNA. Vanmôre bonatuurlik gebeskerm. Sakandana soranda, sakabaka skaramanda. Bonatuurlik word jou geestelike DNA vanmôre heilig beskerm en heilig bewaar vir sy volle invloed, vir sy volle impak.
pak in jou leven. Luister, ek weet jy dit al baie gehoor, maar ek wil het vanmorgen met een nieuwe geloof sê. Hy het die graf, hy het die hel, hy het die dood geoorwin, en vanmorgen word hy geërken, word hy geaanbid as die opstanding. Hy word vanmorgen alle eer en alle lof gegee as die begin van die hele skepping, die hele lugruim, negatief en positief, buig vanmorgen en herken vanmorgen, hy is die volheid van die Godheid, hy is die volheid van die waarheid, hy is die volheid van die lewe. En wil ek hier dat jy vanmorgen dit moet sê, besef, hy is die hoof van die volheid, terwyl ek en jy wat om vanmorgen aanbid, ek en jy wat om vanmorgen glo, net moet weet, ek en jy is een integrale lid, een integrale lid, een integrale lid in die lichaam van sy gemeente. Dis vanmorgen soos die olie van die baard van Aaron afgeloop het. Kaskorosaranda, Sakapakatakahandi, maak ek vanmorgen sy volheid van guns, sy okkies, die kracht van God, die volheid van sy heerlijkheid, die volheid dat hy jou vader is, jou redder is, jou verlosser is, jou geneesheer is, jou voorsiener is. Maak ek vanmorgen oor jou los, dat ek van hom af oor jou loop, jou siel deurweek, jou gees deurweek, en jou hele lichaam vanmorgen aanraak. Ek verklaar julle geseëndes in hom, deur hom, tot hom en vir hom, en roep ek uit vanmorgen, laat alles wat asem het, die Heere, die Skepper van die hemel en van die aarde, hom een lofoffer gee, hom een prysoffer gee. Hy alleen waardig alle lof, alle dank en alle ere. Prys sy lieflike naam. Ek lees vir u in hierdie aangename teenwoordigheid uit Kolossense uit, en wel uit die eerste hoofstuk uit, lees ek vir u vanaf vers 9. Daar, dit is Paulus wat met die gemeente van die Kolossense praat nadat hy gehoor het dat hulle ook tot inkeer gekom het en besluit het, neem die wereld, gee my Yahshua, Jesus Christus. Nou weet hy, in hulle geestelike groei het hulle die volgende baie baie nodig om plaas te vind. En ek en iemand baie mooi luister hierna vanmorgen, en nou maak hy dit 'n gebed, en hoor hoe begin hy: daarom hou ons ook nie op nie, van die dag af dat ons gehoor het om vir julle te bid en te vra dat julle, hoor mooi, vervul mag word met die kennis van sy wil, in alle wysheid en in alle geestelike insig. Met ander woorde, in kort gesê, hy vra dat die gemeente van Kolossense met Yahshua in een nuchtere kontak mag wees, dat hulle die heel dag mekaar mag hoor, mekaar mag ervaar en mekaar mag belewe. Met ander woorde, hoor nou net hier mooi, hy vra dat die heel dag hierdie Kolossense, van wie hierdie kontak, nie een tree verkeerd sal sit omdat hulle nie reg hoor nie, maar elke tree wat hulle gee, elke woord wat hulle sê, dat het perfek in sy wil sal wees, omdat hulle direct van hom hoor.
indirect van hom af ervaar. Sê hy, luister, so dat julle waardiglik, sê in jou gees waardiglik, voor die Here mag wandel en hom in alles te behaag en julle in elke goeie werk vrug mag dra. Is so salving en ek wil het losmaak dat elkeen vanmorgen en na vanmorgen morgen en oormorgen jou handel en jou wandel vanuit jou mond, vanuit jou handen en uit vanuit jou voeten dat goddelike vrug sal wees van sy woord, van sy ervaosakamando binnen in jou, met jou en deur jou, om in alles te behaag, julle elke goeie werk vrug mag dra, en in die kennis van God Elohim mag groei. Met ander woorde, sy hart, die hart van die Skepper God, moet vir julle oopgemaak word. Julle moet het hoor, julle moet hom verstaan, julle moet hom lees, en so makkelijk moet julle hom dan volg tot sy lof en eer, en met alle krag bekrachtig word volgens die mag van sy heerlijkheid tot alle leidsamheid, langmoedigheid met blijdskap. Hoor nou hier, en die Vader mag dank wat ons bekwaam gemaakt het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Met ander woorde, in ervaring te kom, my verhouding werk, wat ek van hom hoor werk, wat ek doen werk, wat ek sê werk, en ek sien sy heerlikheid, ek sien sy krag, ek sien het manifesteer. Met ander woorde, ek kom, my lewe draai om in 'n blydskap, draai om in 'n lofoffer, van waar, o, waar ek wandel, waar ek gaan, is hier 'n nuwe lied, hier is 'n nuwe blydskap, en allemaal vraag, hoekom is dit? O, want hy het wonders vir my gedoen, hy het vir my geonderneem, hy het vir my gevoorsien, ek ervaar hom in my siel, ek ervaar hom in my gees, ek ervaar hom in my hele wese, waar ek my voet neersit, dit gee hy vir my, waar ek in gaan maak hy vir my paaie open, hy kloof een see, dat ek kan deur gaan, hy maak een deur, waar nie een deur was nie, hy dek een tafel, waar nie een tafel was nie, hy gee onderneming, ek het een nieuwe liefde, ek het een nieuwe vreugde, ek het een nieuwe blijdskap, want hy is my alfa, hy is my omega, hy is my begin, ook kan ons om net vanmorgen een lofoffer gee vir die absolute werklike en die bonatuurlike wat hy is. Halleluja, halleluja, tot sy lof, tot sy eer, hom mag dank wat ons bekwaam gemaakt het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde, in wie ons verlossing het deur sy bloed, namelijk die vergifnis van sondes. Hy is die beeld van die onsienlike God, die eersgeborene van die hele skepping. Hoor nou mooi, want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlike en onsienlike is, troone sowel as heerskappye, owerhede en magte, alle dinge is deur hom tot hom geskape, en hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge stand. Hy is, iemand om oor luister, die laaste versie, hy is die hoof van die liggaam, sê dankie, hoor het sê, hy is die hoof van die liggaam, namelijk die gemeente.
Wie kan vanmorgen uit sy eie hart oor sy eie lippe sê, ek is lid in die lichaam van die gemeente, deur die bloed van Jahweh Jesus Christus is ek lid in die lichaam van die gemeente. Hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dode, zodat hij in alles eerste kan wees, van die Vader, want dit, hoor mooi, het die Vader behaag, dat in hom die ganse volheid sou woon. Die ganse volheid sou woon. Ek maak een verskriklike stelling met inspraak wat ek nou gekry het. Besef net mooi, in hom die ganse volheid sou woon. En nou het hy in die versie gesê, voor ek gelees, die hier gelees het, ek en jy is lid in die lichaam, namelijk die gemeente, het jy dit gehoor? Staan het in jou Bijbel ook so? Dit beteken, en nou moet jy dit mooi verstaan, en ek bid die volle Heilige Gees krag om nou in jou geest het vir jou los te maak. Dit beteken lid in die lichaam, bloedgewaste, Heilige Gees gewederbaarde, jy wat hom aangeneem het, is een integrale deel van die volheid. Is een integrale deel van die volheid. Luister mooi, dit het die Vader behaag, dat in hom, Jahweh, Jesus Christus, die volheid sal woon. Elkeen wat hy aangeneem het, bly in hom, en hy binne in hulle. Dit beteken hemels gesproke, vanuit die Okaraskaramando. Dit voel my, ek kan begin hardloop hier, ek kan begin spring hier, ek kan begin jubel, ek kan begin juist. Dit is een geestesverklaring in die hele drie hemele vanmôre, in die hele drie hemele sê ek vanmôre, hoor die woord van die levende Elohim, in hom woon die volheid, die Vader het behaag, in hom woon die volheid, waarvan ek en jy wat hom aangeneem het, een integrale deel van daar die volheid is. Sonder my en jou is daar dus nie volheid nie. Van wie my redding, van wie jou verlossing, van wie jou amen, van wie jou handeklap, van wie jou lofprysing, van wie jou geloof, maak jy jou een integrale deel van die volheid. Hoor vanmorgen, ontvang sy volheid, ontvang sy volheid, ontvang sy volheid, laat sy volheid oor jou kom, laat sy volheid dier jou kom, laat sy volheid manifesteer, soos nog nooit. Halleluja! Is hier iemand wat om een lofoffer wil gee, sy dankbare hart, eet my ingebring, verlore sondaar, belas, belaai met sonde, maar dier die bloed gereinig en geilig en vermoorde, integrale deel van sy volheid. Eerste Johannes, die derde hoofstuk, die eerste vers. Kyk wat een groot liefde die Vader ons nagelaat het, dat ons, sê ons, kinders van God genoem kan word. Hier's een kracht wat besig is om los te laat. Hier's een bonatuurlijke salving in hierdie plek, in hierdie atmosfeer. Mag God vanmorgen krielskut soos nog nooit tevore. Kyk wat een groot liefde die Vader ons nagelaat het, dat ons kinders van God, Elohim, Jahweh, genoem kan word. Ek wil hê dat u vanmorgen mooi moet begryp wat
sê Johannes hier? Wat verduidelik hy hier? Hy sê, in die hele geesteswereld, in al drie die realms, waar enige gees jou sien, Sabaka Sakaramanda, kan die hoeders plaas, kan die lofoffers gegee word, maak sy kracht los in hierdie plek, die Raskaramandu, dood jou mag is gebreek, dood jou mag is gebreek, dood jou mag is gebreek, hy is die opstanding, hy is die lewe, hy is die oorwinning, halleluja, in hierdie hele geeswereld, wat gees jou ook al sien, het sy negatief of positief, het sy lig, het sy duisternis, maar as hy jou sien, dan is daar een belydenis, seun, dochter, Karabasakamanda, van die allerhoogste, van die heilige skepping, ek sê hy is werd een lofoffer, hy is werd een prijsoffer, hy is werd alle eer, hy is werd alle heerlijkheid. Besef dit vanmorgen, dit gaan verder, verder as hulle jou hoor, as hulle jou lied hoor wat jy sing, jou gebed hoor wat jy bid, en hulle luister jou gees, dan sê hulle, bloedgewaste broer, bloedgewaste sister van Jafashua, die levende seun, die levende seun van die levende God, heilige Elohim, ek herhaal wat een groot liefde het die Vader aan my en jou gegee, dat ons sy kinders, is hier iemand vanmorgen wat blij is, hy kan genoem word, seun en dochter, gee jy om een lofoffer, as jy vanmorgen weet, hulle noem jou seun, hulle noem jou dochter, van een levende God. Dit gaan verder, die hele geeswereld kyk, en dan sien hulle, en hulle hoor een vreemde taal, een taal wat hulle nie verstaan nie, maar hulle weet, as iemand daai taal praat, is sy gees gewederbaar, is sy gees wedergebore, dan weet die hele geeswereld, elke demoon buig dan en weet, nou bely daar die siel, nou bely daar die wese, nou verklaar daar die wese een bonatuurlijke, een onuitgesproke almachtige offer van bonatuurlijke grensloose kracht. O, is hier iemand vanmorgen wat besef wat een voorreg om kind van God genoemd te word? Kijk wat een groot liefde die Vader aan my en jou bewys het. Ek wil hem eens vanmorgen jou hand vir een rikkie daar hou. Waarom vraag het? Want ek wil het vanmorgen verseel in jou gees, waar die Satan en dat sonde en dat zwakheid jou nooit weer besteel van jou erfgenaamskap, jou nooit weer besteel van lid in die lichaam, lid in die gemeente, lid van die volheid, van die Godheid, nooit weer nie, maar van vanmorgen af een nieuwe lied binnen in jou. Ek behoort aan hom en hy is my redder, hy is my verlosser, hy is my zaligmaker, halleluja. Loof God, die verlede is voorbij, hy gee my een nieuwe toekomst, hy gee my nieuwe guns, my verlede is weggewas, ek het een nieuwe heerlijkheid, tot sy lof, tot sy ere. Besef dit vanmorgen, hierdie
geesaksie. Slechts deur sy reddende genade. Slechts deur sy onverklaarbare liefde. En die voorreg dat ek en jy kon hoor en kon aanneem en hom ons eie kon gemaak het, kry ek en jy hierdie goddelike identiteit, kry ek en jy hierdie bonatuurlike DNA. Oh, laat ek dit sê, die hel bewe oor jou vanmorgen, die hel bewe oor jou vanmorgen, want jy word in die hele geestwereld, word jy genoem dochter, word jy genoem seun van een levende Elohim, heilige werkelijkheid, word jy geërkend as een tag, oor jou daar's een wappering, oor jou wat sê voluit van een levende God, ervaar dit vanmorgen, gelewe dit vanmorgen, laat alle vloeke breek, laat alle bindinge breek, laat alle swakhede breek, moet jou nie bekommer nie, kyk uit morgen, morgen, een nieuwe lied, een nieuwe vreugde, een nieuwe blijdschap, luister, sy heerlijkheid word nie minder nie, maar sy heerlijkheid word groter, sy energie nie minder nie, sy energie meer, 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 halleluja, gee hom een lofoffer, blaas die hoeters, dis die laaste sondag, blaas die hoeters, gee hom die halleluja, blaas die basyne, hy alleen ver, hy alleen ver, hy alleen, halleluja. Besef dit, wat een groot liefde die Vader aan my en jou bewys het. Besef, kyk hoe groot het hy sy hart uitgehaal en vir my en jou gegee, en die hele geeswereld, al drie hemele, opdrag gegee om my en jou te respekteer, my en jou te erken as seun en as dochter, as een erfgename en as een mede-erfgename, as een bijwoner hier, maar een eeuwige by hom, een volheid van sy guns, van sy kracht. Snap hierdie vanmorgen, snap hierdie vanmorgen, net soos klein bietjie sagter, snap hierdie vanmorgen, geniet jou vrees ek terloops, geniet jou, snap net hierdie ding, gees het nie as sulks klank soos jy my hoor nie. Ons kan hier praat, ag, kan hier staan, en gees kan hier deel, elkeen se gees, sonder dat die klank uitkom. Dis common sense. As ek enigeen van julle sien, dink ek, is my gees, dit werk. Almal se gees werk. Maar is die een klank nie. Maar in die geesteswereld is dit anders. Het is nie die, net omdat jy my nie hoor is, omdat ons die natuurlijke wereld is. Maar as jy in die gees met my is, tel jou gees my gees op. Maar omdat ons in die natuurlijke wereld is, hoor jy nie my as sulks nie. Maar jy kan my in jou gees hoor. Maar luister hier, in die gees wereld, wil ek jy moet jy hoor, moet jy nou verstaan. Soos ons vanmorgen hier staan, is daar in die duister bose van bose helmagte een erkentenis of hulle wil en of hulle nie wil nie. Luister mooi, hulle het geen beheer aan hulle gees nie. Daai gees vloei net en hy sê net as hy kyk vanmorgen, seuns, dogters, bloedgewastes, seuns, dochters, bloedgewastes, heilige gewederbarenis van die bonatuurlijke, wie hoor vanmorgen, luister, dit beteken in die hele geeswereld,
is daar bonatuurlijke autoriteit wat waai soos hier die wind vanmorgen waai. En in die geestwereld waai hy heilig, heilig, bloedgewas, gewederbaar, gevernieuwe, nieuwe vreugde, nieuwe blijdschap. Halleluja, in die hele geestwereld is daar een autoriteit, daar is een macht en daar is een kracht wat losgelaat wordt, willende of niet willende. En baie keer, denk ik, blij die heilige engelen stil en hulle hoor hoe die demone sê, bloedgewas, seën, dochter, seën, dochter. O, kyk wat een groot liefde die Vader in ons bewys het, dat ons sy kinders genoem kan word. Is daar iemand wat het in hulle gees snap vanmore? Elke wat het in jou gees snap vanmore, gee hom een lofoffer, want daar is een belydenis in die geesteswereld. Jy is bloedgewas, jy is gered, jy is verlos. Halleluja! Maar voor ik aangaan, hoor hier die grootste van hierdie gees geluide wat aangaan. En die wind en die echo en die gedruis wat die altijd daar is. Openbaring sê daar gaan net vir 3:30 stilte geroep word. Maar heidiglik is daar een gedruis oor seuns en dogters, geseëndes van die bonatuurlike. Maar luister mooi, terwijl dit aangaan die grootste van alles is, word hy verheerlik, op verheerlik, op verheerlik, op verheerlik. Oh, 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 oh. Oh, Saramanda Manda, Kebaka Baskarabata Tanda, Keborabako Serebebendo. Pastoor, wat bedoel jy? Hoor wat sê ek vanmore? Daar was een tyd wat een demoon, een gees, jou vastgehou het. Jy kon nie amen sê nie. Jy kon nie halleluja sê nie. Jy kon nie waai nie. Jy kon nie in jou gees saamstem nie. Maar vanmore, hoor die demoon, jy is nie meer gebind nie. Oh, oh, ontvang het hierdie krag. Ontvang hierdie heilige gees reën. Ontvang hierdie heilige gees heerlikheid. Ontvang hierdie heilige gees krag nou op jou. Ontvang hierdie heilige gees guns nou op jou. Halleluja. Met ander woorde, daar is demone wat vanmore onze God eer, onze God lof gee, want jy is nie wat jy was nie. Hy, Jahweh, het jou verlos deur sy bloed, jou gewederbaar deur sy gees, jou verlede is tot niete en jy het 'n nuwe blink toekomst. Hy verdien al die lof, al die dank, al die ere. Hy en hy en hy en hy alleen. O, gee hom weer 'n hoeder. Halleluja, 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 halleluja. Tot sy lof, tot sy ere. Daarom moet jy in die gees hierdie ding verstaan. En ek wil het nou so probeer duidelik maak, dat jy van vandag af so nuchter is in jou gees, wat ek nou gaan sê, morgen, oormorgen, elke dag, moet jy totaal hiervan, totaal nuchter, nuchter wees. Dit beteken, by praktiese geestes, implikasie vanuit die geesteswereld uit, beteken dit, so baie goed, gebeur met my en jou positief, wat andersins nooit sou gebeur het nie, omdat hy nie aan ons hierdie liefde gebetoon het, dat ons sy kinders genoem kan word nie.
maar omdat daar een belijdenis in die geestwereld is, zien, dochter, erfgenaam, het daar al vanmorgen zekere positieve goed oor my en jou gekom, als gevolg van daar die belijdenis. En ik maak het nou los voor jou morgen, gaan de toeneem, oor morgen, gaan de toeneem, en die ander morgens gaan de toeneem, en ek verklaar vanmorgen, dit gaan nie een einde heen nie, dit gaan gaan van kracht tot kracht, en het zal gaan, o, is hier iemand wat om een lofoffer wil gee, net de dankbaarheid, net de erkentenis, Heere, dus u, dus u, dus u, o, Jaffa, Jaffa, eeuwige Elohim, eeuwige Jodhei, Vavai, halleluja! Aan die andere kant moet jy hierdie ding verstaan, ook in die geestwereld, is daar klomp goed wat in die kraal van die hel beplan is en beraad is om jou dag negatief te maken, maar vanwe die belijdenis. En die geesteswereld zien, dochter, oh, wie hoort het? Voor die vloeken gebreek, voor die negatieve afgekeer, ontvang vanmorgen zijn vrijheid, ontvang vanmorgen zijn vrijheid. Want daar is een God wat mij vanmorgen hoor, ik praat niet uit mijzelf uit nie, maar ik praat uit zijn guns, ik praat uit zijn wijsheid vanmorgen, ik praat door zijn kracht, door zijn geest, voor die vloeken gebreek, voor die negatieve gekanseleer, voor die geesten van beroeven afgesnij, want daar is een lucht wat oor jou skyn, daar is een bassein wat oor jou blaas, sien, dochter van die levende Elohim, gee hom weer een lof, gee hom weer een hoeter, gee hom weer, vir hom, vir hom, vir hom, vir hom alleen, halleluja. Gedachte grote, getrouwe en almachtige is hy. Iemand moet net my help met tyd, ek het jou te maltreed met tyd verloor. Geniet u sy teenwoordigheid. Koetserkie, hoe voel jy? Dit voel my, ek in hierdie maak golein hier rond hard loop. En jubel en juig. Hy is een werkelijkheid en my siel verlang net sy werkelijkheid. Kruf vanmorgen uit hoe groot, hoe groot, hoe groot, hoe groot is u. En ek belei u vanmorgen die Alfa, die Omega, die begin en die einde. Ek verklaar u vanmorgen die volheid en die begin van die hele, hele skepping. Halleluja, halleluja. Nou kom Paulus en hy bemoedig hierdie gemeente. Ek gaan klaar maar binnen tyd, moet nie bekommerd raak. Bemoedig hy hierdie gemeente en ek herinner het vir julle, bid hy in die 9de vers. En elke moet sy geest nou hiervoor oopmaak, want dit is vir my en vir jou, en dit is ook het van hom ontvang het, dat ons vervul mag word met die kennis van sy wil. Vervul mag word. Wie verlang vanmorgen? Ek wil elke dag hier hoor en hier hoor, wat is sy wil? Wat sê, wat moet ek sê, wat moet ek doen, wat moet ek maak? Hy sê, toe die kennis van sy wil, en in alle wysheid en geestelike insig. Met ander woorde, Paulus sê, ek bid vir julle, vanmorgen kan ek verder gaan, daar is een intercessor, Jafashua, Jesus Christus,
Die woord sê, hy tree vir my, en hy tree vir jou in by sy vader, zodat ek en jy vanmorgen kennis, wie verlang kennis van sy wil, die kennis van sy wil, mag kry zodat volle wijsheid en volle geestelike insig van my en jou besit kan neem. Jesus sê die rede, zodat jylle waardig, sê weer waardig, met ander woorde, hoor hier, snap net vir 'n oomblik hierdie ding, waardig, met ander woorde, ek is waardig in die geesteswereld om genoem word geseende. En wat buiten is, loop net so bietjie. Ek is waardig waar ek my voet neersit, sal daar gebelei word, ek is 'n geseende. Ek is waardig om genoem te word 'n gesalfde. Ek is waardig om genoem te word geseende, geneesende, o opgewekte, bo natuurlijke. En onthou die volheid van die Godheid. Ek is waardig om dit genoem te word. Met ander woorde, hy maak sy kennis van sy wil deur geestelike wysheid en insig aan my bekend, sodat ek waardig, hy sê, waardig voor Jahwe mag wandel om hom in alles te behaag en julle in elke goeie werk vrug mag dra en in kennis van Jahwe mag groei. Wie verlang dit vanmôre? Vader, u sien elke hand, u sien elke hart, u sien elke gees. Ek vra nou vanmôre, soos Paulus vir die Kolossense, gee ons die kennis van u wil, die volmaakte kennis van u wil, sodat ons mag opgroei en dat ons insig mag hê in goddelike wysheid en geestelike kennis, geestelike groei, sodat elke handel en wandel, alles wat ons doen, welbehaaglik voor u sal wees. U alleen sal verheerlik en dat ons waardig mag dra die naam deur u aan ons gegee, seun, dogter, geseende, gesalfde van die bonatuurlike. Ek maak dit vanmôre aan ieder en elkeen los en vraag ook, soos wat u woord in vers 12 sê, die Vader mag dank wat ons bekwaam gemaak het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Ek maak geeservaring nou oor ons allemaal los. Geeservaring, geesbelewenis van ons erfdeel van die heiliges in die goddelike, bonatuurlike erfenis. Goddelike nuwe lied, salf elke lip nou, salf elke tong nou, salf elke brein nou, salf elke gees nou, salf elke hart nou, dat alles wat geuiter word, bo natuurlike vrug sal wees, waardig, lofoffer vrug mag dra, en ons 'n nuwe lied in ons binneste sê, 'n blydskap en 'n vreugde, en ook sal uitroep, as u dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Laat dit so wees oor elkeen. Gee hom 'n lofoffer uit jou hart, gee hom 'n prysoffer. Kan ek weer 'n hoeter vra? Halleluja, oh halleluja, oh halleluja, halleluja, halleluja. Met geloofskrag en met geloofsrespek, kyk vir mekaar
en spreek oor mekaar. Seendogter, seendogter van die lewende, ewige Elohim, Jaffa, broer en sister van Jaffashua, Jesus Christus, broer en sister. Oh, dan maak ek nou oor julle los, voluit, lid in die gemeente van sy volheid. Laat het oor elkeen kom, laat het jou siel en laat het jou geest deurweek heilig en bonatuurlik. Hier is sy tafel. Hy sê, as jy my klop hoor en jy maak vir my oop en jy kom in vanmôre, dan gaan ek met jou een maaltijd hou en jy gaan met my een maaltijd hou. Kom eet, kom drink vanmôre, laat hierdie gesproke woord, ek wil amper sê, hierdie geestelike uitleg van vanmôre, een werkelijkheid in elkeen van jou sy lewe, sy doen en date sal wees. Wees welkom nou, prys sy naam.